Ek praat baie keer en ek gebruik hierdie woorde baie keer en dan kyk mense my skeef aan. Ek praat van die grot in jou kop. Nou wonder jy dalk ook, wat bedoel ek met die grot in jou kop? Dis jou gedagtes, dis jou denke. Hoor wat skryf Paulus in Efesiërs 4. In die naam van die Here doen ek 'n ernstige beroep op julle. Moenie langer soos heidene lewe nie. Hulle gedagtes lei tot niks. Hulle verstand is verduister. Hoor jy wat ek bedoel met die grot in jou kop? Jou gedagtes, jou verstand. So, as jy nie wil sonde doen nie, sonde begin by gedagtes. Dit is wat Jakobus weer vir ons leer in Jakobus 1. 'n Begeertes wat bevrug geraak het, dit loop uit op die sonde. En as jy wil geestelik groei, waar wen jy dit? Waar wen jy hierdie stryd vir geestelike groei? Hoor weer vir Paulus, Romeine 12 vers 2. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Jou gedagtes, die grot in jou kop. Laat jou gedagtes, laat jou verstand tot bekering kom. Wen die geveg hier, dan sal jy 'n ander leefwyse sien. Dan sal jy ander dade in jou lewe sien. Kan jy glo dat die geniale Albert Einstein hieroor geskryf het? Die wêreld wat ons geskep het, is 'n produk van ons gedagtes. Niemand kan dit verander as ons nie self ons gedagtes verander nie. Net jy is in beheer en het beheer oor jou gedagtes. So uit die Bybel uit en ook uit die mond van die geniale Albert Einstein. Niemand kan jou gedagtes verander as jy nie self jou gedagtes verander nie. Die geheim van geestelike groei, laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Die geheim teen sonde, teen 'n mooi lewe, heidene se gedagtes lei tot niks. Hulle verstand is verduister. Kry nuwe gedagtes in jou kop. Bewaar die grot in jou kop, soos ek dit noem, tong en die kies. En besef net dat die grot in jou kop 'n baie belangrike rol in jou lewe speel. Nou, wat moet in hierdie grot in jou kop wees? Paulus sê vir jou, alles wat waar, edel, reg, rein, mooi en prysenswaardig is. Filippense 4 vers 8. Waar, edel, reg, rein, mooi en prysenswaardig. Dan gaan jy geestelik groei. Dan gaan jy in 'n dieper verhouding met die Here gaan. Dan gaan jou lewe anders lyk. Dan gaan jy oorvloedige lewe smaak. Dan gaan jy oorwinning in jou lewe beleef. Waar edel, reg rein, mooi en prysenswaardig. Laat dit toe in die grot in jou kop.